Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Dit is Sondagoggend en ons herdenk vandag Vadersdag. En daarmee wil ek sommer net vir elke pa sê, geseënde Vadersdag. Baie dankie wat julle vir ons, as julle vrouens doen en ook julle kinders doen. En van ons kant af bid ons net dat die Here julle sal seën, julle sal behoed en bewaar en julle krag sal gee, ja, dat die werk van julle hande geseënd sal wees. So kom ons bid saam en ons maak ons gereed vir die boodskap om dit te ontvang, want vanoggend se boodskap gaan daaroor gaan dat deur die wonde van Jesus word ek genees van my eie onafhanklikheid. En ons woord gaan kom uit Matteus 27, daar vers 32, en dit gaan oor die gedeelte waar Simon van Sirene Jesus help sy kruisdraad. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U ons God is. Dankie dat U ons Here is. Vader, U is 'n wonderlike Vader. U is net amazing. Alles spreek van die goedheid en van die genade. Dankie vir die grootste geskenk, vir Jesus, U eie lieflingsseun. Dankie Jesus vir die geskenk van die Heilige Gees. En ek bid nou, Heilige Gees, beweeg asseblief deur elkeen van ons, help ons en kom verander ons waar ons dit so nodig het. In Jesus naam. Amen. Nou Jesus se kruis was gehelp dra deur Simon van Sirene. En ek het baie diep oor hierdie wond gedink, want by baie van ons is daar wonde waar ons dit nie kan aanvaar dat mense ons help nie. Ek het byvoorbeeld baie lank daarmee gesukkel om net eenvoudig te kan sê dankie vir wat mense vir my doen, want in my agterkop het dit altyd gehardloop, wat kan ek terug vir mense doen, vir dit wat hulle vir my gedoen het. En dit is nie hoe dit hoort nie. Mens kan miskien sê dit is iets wat goed is en oordentlik is, maar dit is nie werklik dat ons iets kry, ons weer iets moet teruggee nie. En dit was ook vir my baie moeilik geweest op 'n stadium in my lewe om hulp te kon aanvaar het, omdat ek in verwerping hard geval het, was ek gewoond daaraan om alles self te doen. En op so 'n manier het ek dan oor die weg gekom. So ons kyk na hierdie gedeelte, behalwe vir dit wat Lukas vertel, weet ons regtig weinig min van Simon. Maar in Markus 15 vers 21 lees ons dat Simon die vader was van Alexander en Rufus. En skynbaar was hierdie twee name bekend by die eerste lesers van die evangelie van Markus. Simon se twee seuns was dan deel van die vroeë Christene van die eerste gemeentes. Ons weet hy was 'n man van Sirene in Noord-Afrika, dat hy 'n verbyganger was van die platteland af onderweg na die stad toe die Romeine hom gedwing het om Jesus se kruis te help dra na Golgotha toe. Dalk was Simon van Sirene reeds moeg gewees, aangesien dit regtig 'n lang pad is, 'n moeisame pad tot daar. Nou deur die kruis van Jesus op te neem, het dit ook beteken daar, dat ons ook sê, ons sal hulp aanvaar. En dit is iets wat ons baie ook moet aanwerk in ons eie lewens. Nou, Matteus 27 vers 32, toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man van Sirene met die naam van Simon, en het hom gedwing om Jesus se kruis te dra. Lukas 23 vers 26, daarna het die soldate Jesus weggevat na die plek buitekant die stad waar die mense gewoonlik gekruisig is.
en langs die pad sien hulle toe 'n man wat uit die veld uit nader gestap kom om te kyk wat in die gang was. Sy naam was Simon, hy was afkomstig uit Sirene in Afrika. Die soldate tel toe Jesus se kruis op sy rug en sê, toe, draai die man se kruis, stap agter hom aan, tot waar hy gekruisig word. Deur die wonde van Jesus Christus kan ek en jy genesing ontvang van ons eie krag en ons eie onafhanklikheid. Nou, hoekom sal ons hulp van die hand wys? Trots en kwesbaarheid, want om hulp te vra, beteken dat ek my eie swakheid of my magteloosheid moet erken en dat ander dit gaan sien. Met ander woorde, dis amper iets van 'n trots waarmee ek myself wil beskerm, sodat mense nie sal sien wat agter my masker aangaan, dat ek eintlik hulp nodig het nie. En daardie masker wat ek dra, is dikwels dan verwerping, wat my dan in daai rebelsheid sit van, weet jy wat, ek het niks of niemand nodig nie, niemand sal my kan help met iets nie, ek sal op my eie reg kom, ek het nie jou hulp nodig nie. Klink dit vir jou bekend? As dit vir jou bekend klink, dan is dit 'n wond wat diep in jou binneste is, wat ek glo, Heilige Gees, hierdie boodskap jou laat luister nou, sodat jy besef, dit is nie reg om net op jou eie krag te wil staatmaak nie. Daar is ook dan 'n stigma van swakheid. Baie mense vrees dat ander hulle dan as onbekwaam of self minderwaardig sal beskou. Met ander woorde, ons het hierdie iets in ons, dat ek eintlik gaan swak lyk, en dat ek bang is dan, dat mense gaan dink, maar ek is onbekwaam om dit te doen. En eintlik moet ons maar net kom by die plek, hoe gouer ons kan erken, ek weet nie regtig wat gaan aan nie, dat iemand jou sal help, hoe vinniger sal daardie vrees en daardie angs wat in jou is, minder raak. En dan 'n gebrek aan vertroue, as mense in die verlede my teleurgestel het of my verraai het, is ek huiwerig om weer op iemand staat te maak. Want ek dink terug aan wat met my gebeur het, toe ek wel op iemand staat gemaak het, hoe daardie persoon my miskien teleurgestel het, my in die rug gesteek het, dalk het daardie persoon agterna my gespot, dalk het daardie persoon agterna dit as 'n wapen teen my gebruik, om vir my te sê, maar kyk wat het ek vir jou gedoen, en kyk wat doen jy nou aan my. En dan is dit naderhand 'n manipulasie, wat jou in daardie plek gebring het, dat jy naderhand voel, maar ek kan nie weer vir mense iets vra nie. En dan die plek van beheer, baie individue verkies om self in beheer te wees van hulle lewe, hulle situasie, self al sukkel hulle. Dis weer daardie hardkoppigheid, amper kan ek sê, wat ons in ons het om te sê, ek sal niemand vra om my met iets te help nie. Ek kan op my kragte doen, ek sal dit kan doen, en ek het niks en niemand nodig nie. En dan die lasgevoel. So mense wil nie voel dat hulle 'n las is vir vriende, familie of gemeenskap nie. Weer kom daar die wond van verwerping in. Ek wil nie 'n burden op iemand sit nie. En dan ontkenning. Soms besef of erken die persoon nie eens dat hulle hulp nodig het nie. Kom ons praat van, in 'n gesin is daar iemand wat aan verslawing ly. So daardie persoon vernietig soveel mense in hierdie gesin, maar hulle besef nie dat hulle hulp nodig het nie. Of hulle trap op mense, hulle sal miskien sê, dit is maar soos wat hulle is, dit is soos wat hulle woede lyk, maar hulle besef nie, hulle het hulp nodig nie, hulle besef nie wat is die skade, wat hulle aan die res van die huisgesin veroorsaak nie. En dan, dat as jy spesifieke advies soek, of iemand om by te staan, wat hulp weier, dan raak het naderhand vir jou iets van 'n situasie, jy wil nie meer
vra nie. Jy wil nie meer hulp vra nie. Nou in die eerste plek moet ons baie versigtig wees. Gaan ons na 'n mens toe om ons te help, waarmee eintlik net Jesus ons kan help. Gaan ons in ons binnekamer self na Jesus toe. Vra die Heilige Gees se hulp, vra die Heilige Gees se krag, vra Vader om ons te vergewe. Vat sy vergifnis, doen wat sy woord sê en vergewe ook. Of sal ons die heeltyd net bly voortstoom op ons eie krag? So, ons as mens het dikwels daardie wond in ons. Daardie wond van verwerping. Verwerping kan jou baie sterk maak. Verwerping kan jou naderhand laat opereer in 'n gees van rebellie. Ek sal almal wys, ek kan dit alleen doen. Jesus kon daardie kruis alleen gedra het. Dit het nie net gegaan omdat hy op daardie oomblik swak was, dat hy vir Simon van Sirene nodig gehad het, omdat sy liggaam uitgeput en so swak was nie. Jy moet verstaan, daar was ook 'n manier waarmee hierdie Romeinse soldate die spot gedryf het met Jesus. Want waar hulle hom geslaan het, gespoeg het op hom, het hulle kantig voor hom gebuig, dat hy 'n koning is. En in daardie tyd het 'n koning altyd 'n knegt gehad. So dit was ook daardie wonde, wat Jesus ook ervaar het, daardie wat ook die spot was, maar dan was dit ook net daardie vryheid, wat ek en jy vandag kan ontvang, om deur sy wonde genees te raak, van my eie krag, van onafhanklikheid, dat ek moet kom by die plek, en besef, God het in sy woord duidelik gesê, dat jy jou naaste sal lief hê, soos jouself, dat ek myself kan ondersoek, en dat ek self by myself kan kyk. As iemand sukkel om hulle kruis te dra, gaan ek hulle vernietig met my bitsige woorde, hulle afbreek, hulle afkraak, of gaan ek langs hulle inval, sonder om so baie te sê, maar om regtig net die woord op te lig in my hart, en so vir hulle daardie lig te gee, dat hulle kan sien, hulle dra nie alleen aan hulle laste nie. Gaan ek aan die ander kant, maar net self voortstoom, en dink, ek is te slim, ek is te goed, ek is te sterk, ek het niemand se hulp nodig nie. Dat ek ook daar kan vra, dat daardie wonde van trots, wat in my opgebou het, wat my beskerming is, dat die Here my ook vanoggend genees daarvan. Dat ek ook daaraan dink, dit is wat Jesus vir my ook aan daardie kruis gedra het. Daardie wonde wat hy gedra het, sodat ek ook kan besef, ek kan nie net alleen op my krag aangaan nie. Ek het die Here nodig, en ek het ook mense nodig. Nie om van vlees my arm te maak nie, maar om ook net soms te sê, ek kan nie meer nie, ek weet nie om dit te doen nie. Ek haal my masker af, en ek is broos, en ek sê, reg opreg uit my hart uit, ek het hulp nodig. Ja, ek wil nie dat mense my jammer kry, omdat ek 'n beeld wil voorhou van armsaligheid of my siekte nie. Dis nie dat ek jammer gekry wil word nie, maar ek wil net by daardie plek uitkom, om my trots in my sak te kan steek, dat die Here my genees van daardie wonde. Amen. En vanoggend wil ek vir jou bedien die beker van Jesus se bloed, om dankbaar te kan wees
dat hy vir ons hulp gestuur het van die Heilige Gees en dat ons gebruik sal maak van die krag wat daar in sy bloed is. Gebruik sal maak van die Heilige Gees wat ons lei om te sê vergewe en vergeet ook. Vergeet van daardie wrokke wat jy gedra het en kom vry. En dat jy ook voor Jesus sal kom en kan sê, Here, vergewe U my van al die trots, van al die maskers wat ek dra. Here, maak my asseblief vry. En dat jy ook sal weet dat deur die wonde van Jesus Christus het daar vir jou genesing gekom. Dat jy sal weet, jy die Here se genesing in jou lewe so baie nodig. Amen. Mag die Here julle as gesin seën en mag julle 'n wonderlike dag hê. 'n Dag om te weet, God is liefde. Liefde is God en God is ons Vader wie ons volmaak liefhet. Amen.